Welkom by nog 'n video-uitgawe deur Dirk E. Teacher, Dirk E. Onderwyser, met uniek geïllustreerde taalkonsepte in Afrikaans of Engels, aangebied as taallesse vir skool- en tuisonderrig. Die selfstandige naamwoord, meervoude in Afrikaans. Geïllustreerd en met vertelling. Illustrated also with narration. Comments and help provided for AET learners, vir Afrikaans eerste addisionele taalleerders. Meervoude deur middel van agtervoegsels, meervoude deur middel van verbuiging en dan woorde met geen enkelvoud of meervoud. Daar's die bronne. Take your writing materials out and be ready to participate. Interactive learning is more effective than just sitting back watching and not participating. Interaktiewe leer is baie belangrik, so kry jou skryfmateriaal gereed en doen en werk en lees saam. Meervoude verwys na meer as een van iets, more than one of something. Die meervoud gaan saam met die bepaalde lidwoord "die" in Afrikaans. Net soortname kan meervoude neem. Afrikaans het hoofsaaklik net twee meervoudsvorme. 1. Eenlettergrepige woorde neem die letter e as meervoud. 2. Meerlettergrepige woorde neem die letter s as meervoud. Natuurlik is daar heelwat uitsonderings. Die woorde in hierdie aanbieding is gegroepeer volgens tipe, maar die belangrikste om te leer is die spelling. So, wees gereed om jouself uit te daag. Be ready to challenge yourself with the spelling. Meervoude met e, plurals with e. Woorde met 'n dubbele konsonant aan die einde. Words ending in a double consonant. Ons eerste woord hier is Nederlands van oorsprong. Our first word here is Dutch of origin. Hemp, hemp, hemde. Hemp, hemp, meervoud, hemde. Notice the D there in the plural. Geskenk, geskenke. Vurk, vurke. Kameelperd, kameelperde. Hark, harke. Vark, varke. Fiets, fietse. Woorde met diftonge voeg net e aan. Of dit nou in die middel is en of dit aan die einde is. Koek, koeke. Watlemoen, watlemoene. Trein, treine. Volstruis, volstruise. Vliegtuig, vliegtuie. Let op dat die G wegval in die meervoud. Notice that the G falls away in the plural. Papegaai, papegaaie. Papegaaie. Let op, die diftonge is gemerk hier, die geel kleurkode, the yellow color code, diftong, OE, wat oe maak, en dan oe in lemoene, y in treine, ui in volstruise, ui in vliegtuig en ai in papegaaie. Meervoude met e, plurals with e. By kort vokale verdubbel die slotkonsonant. When we have short vowel sounds, the end consonant duplicates when we add e. So, ons het trok, trok, meervoud, trokke, trokke. En so het ons das, dasse, lip, lippe, bus, busse, pen, penne, kar, karre, snor, snorre en ram, ramme. Meervoude met e vervolg. Plurals with e continued. Meervoud by lang vokale, when you have plurals and we have a longer vowel sound, look what happens here. One letter falls away. One of the vowel letters fall away. Een letter val weg wanneer ons e aanvoeg na die konsonant. So ons het vuur wat een lettergreep is. We have vuur which has one syllable, en dan het ons vure wat twee lettergrepe het. Nou ek gebruik net een letter om die lang u klank te wys. En so het ons blaar, blare, brood, brode, boom, bome, roos, rose, maan, mane, beer, bere en haas, hase. En natuurlik is daar baie voorbeelde. Vir die boonste gedeelte en vir die onderste gedeelte is daar baie voorbeelde. We have scores of more examples, but we will settle with these ones we have on the screen here. Meervoude met e. Te meervoud is uit Nederlands oorgeneem. Plurals with e. The te plural was taken from Dutch. Die t in die enkelvoud het in Afrikaans weggeval in die enkelvoud. Dit is nie daar nie. The T, the letter T in the singular in Afrikaans has fallen away. It's not there anymore. But look now, compare, vergelyk. Te in licht in Nederlands. Te in licht in Dutch. Daar's die Afrikaans, there's the Afrikaans lig. Daar's nie 'n T nie. There's no T there. It's just lig. Lig, ligte. Note well that the plural form is only e. Belangrik om op te let is dat die meervoudsvorm is net e. Die T word nie gereken as deel van die meervoud nie. So ons het bees, beeste, nag, nagte, nes, neste, gesig, gesigte, fees, feeste, bruiloft, bruilofte. Meervoude met e, woorde wat op f eindig, op die letter f eindig. Plurals with e, words ending in the letter f. What happens here? When I add e, the f becomes a w. As ek e aansit, dan word die f 'n letter w. So ons het kloof, klowe. Let op dat die dubbel o word nou 'n enkel o. Dan het ons hof, howe, brief, briewe, stoof, stowe, duif, duiwe, en dis dit. Meervoude met e, meervoud met 'n deelteken of kappie. Plurals with e, plurals with a deelteken, that is like two dots at the top of or above a letter, or a kappie, that's like a little rooftop on top of a letter. So let's work through our examples here. A. Woorde wat eindig op i. 3, 3. There are three threes there. They signify the plural form. So kom ons spel D-R-I-E, enkelvoud, D-R-I-E, deelteken E. Vlieg, vlee. Let op dat die g wegval in die enkelvoud. Is dit nog daar, maar in die meervoud is dit nie meer daar nie. Nou is daar twee lettergrepe daar. Now we have two syllables. And in order to make certain that we know how to pronounce it, we put this E with the umlaut or the deelteken there at the end of the word. B. Woorde wat eindig op E. Voorbeeld. C, C. Een lettergreep woord, one syllabic word, but now in the plural, S-E en dan S-E, dan deelteken E. Ons het ook V, F-E-E, enkelvoud, en F-E, deelteken E, vir die meervoud van vee, fairies. C. Woorde wat eindig op g of op die G-klank. Oog, o. Weer eens, die G val weg, is dit 'n deelteken E. The G falls away and we have a deelteken E at the end. Weg, wee. Boog, bo. D. Woorde wat 'n kappie kry. Sog, kort klank. Sog, short vowel sound, ending in a G. So what do we do? We leave the G out in the plural, and now we put a kappie O there to make certain we don't get the problem when pronouncing the word. So, sog, so, S, kappie O, E. Trog, tro. TROG enkelvoud, TRKPO E in die meervoud. En dan brug, brug, dieselfde. BRUG enkelvoud, BR deel KPU en E op die einde. Maar voog, voogde, weer eens uit Nederlands oorgeneem. Dis voogd in die enkelvoud in Nederlands. It is voogd in Dutch in the singular, but it's back in the plural. Dis terug, die de is terug in die meervoud vorm. Meervoude met e, plurals with e, eenlettergrepige woorde wat op ng eindig. One syllabic words that end in ng. Ons het slang, sit net e aan, slange. Ring, sit net die e aan, ringe. Sprong, spronge, tong, tonge, wang, wange, long, longe. Meervoudsvorm met s, plurals with s. Meerlettergrepige woorde, multisyllabic words ending in ng. What do they do? They take s. Wat doen die meerlettergrepige woorde met 'n ng einde? Hulle neem s aan as meervoud. So, ons het toring, torings, kussing, kussings, woning, wonings, piesang, piesangs, doring, dorings, ketting, kettings en laning, lanings. Meervoude met s, plurals with s. Meerlettergrepige woorde, multisyllabic words tend to take s for plural. Woorde wat eindig op l, m, n en r, that's words ending in l, m, n or r. Let's look at some examples here. Valskerm, valskerms, trekker, trekkers, onderwyser, onderwysers, tafel, tafels, teken, tekens, signs that you put up to notify people what to do when they get to certain areas, baken, bakens. Nou het ons woorde wat eindig met i. So wat maak ons daar? Ons het doodgewone s aan. We have words ending in ie or an e. Just add s. Huisie, huisies. Meisie, meisies. Horlosie, horlosies. Ketty, ketties. Ketty, a catapult or a slingshot. Mossie, mossies. En koppie, koppies. Ander belangrike meervoude, other important plurals. A. Woorde met heid, words with heid as suffix. Moeilikheid, moeilikhede, trouble. Besigheid, besighede, business. B. Uitsonderings. Stadstede, gat, gate, glas, glase, lid, lede, members. Skip, skepe. Tyd, tye. Let op dat die d wegval in die meervoud. Note well that the d falls away. There is no d in tye. And the same with pad, paaie. Dieselfde met pad, paaie. Die d val weg. En as ons skilpad skryf, dan word skilpad ook skilpaaie, nie skilpaddens nie. Blad, blaaie. Blad soos in 'n boek, 'n tydskrif, blad as in BLAD, as in a magazine, so meervoud, plural, blaaie. Meervoude met s, woorde wat eindig op 'n beklemtoonde vokaal, a, e, i, o, u. So, plurals with s, words ending in a stressed vowel, a, e, i, o, u, of a, e, i, o, u, onthou ons lees Afrikaans, neem afkappings s as meervoud, take apostrophe s as plural. So, ons het bureau, is 'n kantoor, bureau, bureaus, ma, ma's, pa, pa's. Let wel, as ek papa's of mama's skryf, is daar geen afkappingsteken nie. When I write papa's of mom or mama's, there is no apostrophe s. Bikini, bikinis. Foto, foto's. Skadu, skadu's. Radio, radio's en video, videos. Dis net die belangrikste. These are just the most important or the most popular ones. There are many, many scores of more examples. You get to know them as you go along. Meervoude met ander uitgange. Plurals with other endings. Kind, kinders. Jy moet dit eenvoudig maar leer. Maak seker jy ken die spelling reg. Just memorize. There's no other way around this. There's no shortcut or rule or anything else. Just learn the words, memorize them. Memorize the spelling, okay? Vrou, vrouens, nooi, nooiens, nooiens, girlfriends, right? Lewe, lewens, lives. Wa, waans, wagons. Bed, beddens. Let op dat die E en S alles net het wat groen geskandeer is. Only the green highlighted part is regarded as the plural form. Bad, buttons. Lam, lammers en kalf, kalwers. Baie dankie vir jou saamkyk, luister en deelname. Vir skriftelike inoefening klik hierdie skakel onderaan die video. beinthere.co.za PDF packages. Elke PDF is op een van hierdie video's gebaseer. Kyk na die videonommer bo aan die PDF werkstuk waar die werkstukke nou heen verwys word. Herspeel die video as jy meer hulp nodig het. Vir soortgelyke en ander video's, klik die YouTube skakel hier van Dirk e-Teacher Playlists in die description onder die video. Baie dankie, mooi loop!